As ek harder werk, kan ek beter sorg vir my kinders. As ek meer doen, behoort dinge mos beter te raak. Dis wat ek vir jare gedink het die antwoord is, om harder te werk. Maar wat ek nooit besef het nie, was dat harder werk nog steeds dieselfde hoeveelheid van my tyd gaan kos. En ek wil nie net meer geld hê nie. Ek wil meer opsies hê. En ek wil hê my kinders moet weet: Mamma doen dit omdat sy iets vir ons probeer bou, nie omdat werk belangriker as hulle is nie. So ek het begin vra: Wat anders kan ek leer? En ek dink daai vraag was vir my belangriker as om die perfekte antwoord te hê. Want ek het nie 'n clue gehad wat ek doen toe ek begin het nie. Ek het net geweet ek wil nie vir altyd in dieselfde cycle bly lewe nie. En ek wil ook nie hê my kinders moet eendag dink dis hoe hulle normaal ook moet wees nie. So mamma, as jy ook al besef het om harder te werk is nie die antwoord nie, en jy het ook al begin wonder wat anders kan ek begin doen om vir my en my kinders 'n beter toekoms te bou? Kom ons begin. Ek deel met liefde die gratis inligting met jou wat my stap vir stap gewys het hoe om te begin.